Daar sy, baie welkom by die eerste episode van Woordwys. Ek is hier saam met Johan en ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor God se wil en hoekom en waarom en hoe ons God se wil over-spiritualise. Johan, sien jy uit? Ek moet sê ek sien baie uit. Dit is nogal 'n ding waarna ek hierdie week baie gedink het en ek is in jou selgroep en ons het 'n bietjie daaroor gepraat en ek sien uit dat ons saam 'n bietjie hieroor leer. Ja, hoor jy, ek sien al vir 'n hele rukkie uit om hierdie te begin, man. So ons bid en glo dat die Here hierdie sal laat mense bereik wie dit moet bereik en ja, ek dink sonder om nog aan te gaan hierso. Kom ons spring in. Nou, Johan, hoekom over spiritualization? Wat dink jy? Hoe lyk dit? Kom ons begin daarso. Hoe dink jy lyk dit? En waar het jy dit miskien al ervaar in jou lewe? Vir my is dit baie kom ek agter in die sin van is as mens verwag dat as mens kyk na God se wil en dit over spiritualise is om elke besluit wat mens maak te probeer ingryp en te kyk of pas dit in by wat God wil hê moet gebeur en eintlik ekstra daarop te fokus in plaas daarvan om net staat te maak op mens self ook soms in die sin van dat jy kan goeie besluite maak. En ek dink ook in die sin van dat God die heeltyd oral ingryp. Alhoewel dit tot 'n mate soms waar is, maar is dit ook 'n scenario van die Here het mens vrye wil gegee om besluite te maak. En mens nou maar net daai besluite maak en mens moet besluite maak. Dis baie vandag waarop neerkom. Yes. Ja. Dit is baie belangrik dat jy sê ons is die gift van vrye wil gegee deur die Here hier op aarde. En dit is belangrik om te onthou dat dit is 'n gift. Dit is 'n groot geskenk wat die Here ons gegee het om op aarde nie geforseer te word om iets te doen nie, maar te kan kies wat ons wil doen. En daar's ook natuurlik niks verkeerd daarmee om die Here se wil te wil doen nie. Dit is ook nie verkeerd om teen sy wil te wil gaan nie. Maar ek dink vandag is mense so bang dat wat hulle kies of die rigting wat hulle ingaan of die besluit wat hulle maak, as dit teen God se wil is, dat dit detrimental gaan wees tot hulle menswees en tot God se groot plan en al hierdie dinge en dat God hulle gaan smite met al sy woede as hulle dit nie doen nie. En ja, nee, dit is hoekom ek ook so graag 'n bietjie oor hierdie wil praat en die woord gebruik om myself op te back en onsself op te back hierso, want dit is baie maklik om daai te vergeet. Ja, dit is interessant dat jy sê van bang mense doen en die Here hulle gaan smite, maar die ironie van die saak is, ons sien time and again in die Bybel hoe Jesus amper die grootste sondaars vat en hulle vir hom laat werk. Hulle harte heeltemal omdraai. Wel, Moses het hy het 'n slawedrywer in Egipte doodgeslaan en ja, wel 'n ruk na dit toe lei hy Israel uit Egipte uit. Ek meen dit is ongelooflik hoe eintlik, maar partykeer is al maak mense besluit en dit is verkeerd en dit lei nie met die Here se wil op nie. Die Here gaan mens nie los en niks meer met jou te doen wil hê nie. Daar's mense is eintlik amper op 'n manier nooit beyond saving nie. Wel mense is nie nooit beyond saving nie. Ja. Nee, daai is letterlik dit is 'n Bybelse konsep daai en ek dink dit is ietsie wat nuwe Christene partykeer of mense wat dink daaraan om in die geloof te kom nie heeltemal ek dink kan snap nie, maar die oomblik wanneer jy dit snap en jy snap die genade van God. En jy besef weer eens die genade dat hy ons meer die gift van ons vrye wil mee geseën het is awesome. So ons praat nou so lekker en ons kan lekker ver afdwaal. Maar die mense wil hoor God se wil. So hoe dink jy lyk dit wanneer ons God se wil over spiritualise? Hoe lyk dit? Die eerste prentjie wat my kop is iemand wat die hele tyd dink een van twee scenario's. Alles wat goed is tot 'n mate so, maar alles wat goed is dit is Here se wil dit gebeur en dan alles wat sleg is, nee, dit is die duiwel. In die sin van alles is of God se ingryping wat goed is of dis die duiwel se ingryping alles wat sleg is en daar's totally die vrye wil aspek uit dat party goed dis nie noodwendig die duiwel of die Here se ingryping nie, maar uit en uit net dis nou uit hoe mense se besluite uitgedraai het en die som van
nie noodwendig een persoon se besluit, maar 'n paar mense se besluite en dis die som totaal van die besluite is wat gebeur het. En ek dink God het 'n algehele wil van wat goed is en wat hy wil hê moet gebeur. Maar tussen die beginpunt en daai uitpunt is die pad nie noodwendig reguit. En daar's 100 verskillende maniere hoe mens daar kan uitkom. Ek dink mens moet versigtig wees om God se ingryping noodwendig in al hierdie klein takkies wat by dieselfde plek uitkom te gaan soek. En ek dink as mens so gefokus raak op die klein takkies en wat hier aangaan, mis mens eintlik die eindpunt van wat God se doel is. Want mens soek hom die hele tyd in hierdie klein takkies, maar eintlik wag ek mens by die eindbestemming. En hierdie klein takkies is mense vrye wil. Ja. Okay. Ja, ek stem 100% saam. Ek weer eens die manier dat jy 'n probleem of 'n vraag aanpak dit maak my ook altyd dink ek dink dalk miskien verkeerd, jy weet, maar nee, ek stem saam met jou. En ek dink ook 'n groot deel wat daarmee saamkom is om passief te wees. Is wanneer jy so bang is om die verkeerde besluit te neem of teen God se wil te gaan dat jy 'n punt bereik wat jy net eintlik sit en niks doen nie. Jy sê jy wag miskien op God se timing of jy wag vir God om jou 'n antwoord te gee of wat ek wel baie gehoor het is ek wag vir God om 'n sekere deur vir my oop te maak. En daai is ook vir my altyd baie ja, ek is baie versigtig om daai ooit te sê want die Here kan deure oopmaak en toemaak, ja, maar die duiwel kan dit net soveel doen ook. En dis sulke goed dat as jy dit over spiritualize, jy, soos jy gesê het, jy probeer so klein in die nitty-gritty kyk en dat alles of God is of alles net die duiwel is. Dat na ruk moet jy eintlik net besef hoor jy dit kom by my besluit af op die einde van die dag. Die Here het my die vrye wil gegee om te kan kies wat se besluite ek neem en dit is ek eer hom en ek volg hom deur nie passief te wees nie, deur aktief te wees en vorentoe. Ja, ek sê dit saam. Ek het so ruk terug Meditations van Marcus Aurelius gelees. Dit was 'n baie interessante boek en hy het dalk die titel van die vader van Stoicism. En een van die core beginsels van Stoicism is dit gaan oor waar het jy beheer. En om te kyk na waaroor jy beheer het en jou besluite daarvolgens te maak dat dinge wat jy nie oor beheer het nie, jou nie buite proporsie moet ontstel nie. En om te gaan kyk na wat is binne jou beheer, want wat binne jou beheer is, kan jy iets aan doen. En dan na daai goed wat binne jou beheer is, te gaan doen wat die beste geleenthede skep en die beste is volgens dit. En niks belangrik mens sê dit mens nie stak raak en bang raak oor en die probleem is wanneer jy bang raak, dit is wanneer mense se brein eintlik in chaos is. En mense is in chaos want dit is goed wat buite jou beheer is. So dit gaan altyd chaos wees want jy het nie beheer daaroor nie. Maar as wanneer mense terugkeer na wat is die goed wat ek actually oor beheer het? En jy gaan kyk, okay, wat kan ek my besluite volgens dit maak? Kan ek my aksies, kan ek my pad vorentoe volgens dit beplan en hoe kan ek dit wat binne my beheer is vir die beste van my vermoë doen? En die realiteit van die saak is alles wat binne jou beheer is, as jy dit doen tot die beste van mense vermoë, kan dinge net beter. Ek vang wat jy sê. En kyk, dis waar jy moet die keuses maak partykeer wat moeilik is om te maak en dit is nog steeds belangrik dat jy dit doen tot die beste van jou vermoë soos wat jy sê. En as Christene ons die great gift van die Heilige Gees. Die Heilige Gees, ek kan nou baie tekste gaan uitlei, ek het die hele klompie goed neergeskryf. Ons weet in Psalm 119 vers 105 weet ons dat die woord van die Here is 'n lamp op ons voete. Dit wys ons die regte weg. Hy nudge ons in die regte pad om die regte pad te volg. En wanneer jy soos dit in Romeine 12:2 sê dat jy jou gedagtes elke dag, hy sê nie elke dag nie, maar ek dink is belangrik om elke dag jou gedagtes te vernuwe deur tyd in gebed en met tyd in die woord en tyd in vas te spandeer. Wanneer jy daai doen, gaan die besluite wat jy gaan neem, gaan outomaties meer in God se wilsrigting wees. Die Heilige Gees lei mense gedagtes in daai manier. Wat my ook baie interessant is altyd is, wanneer ons lees van die Onse Vader, die gebed wat Jesus ons geleer, die sy disippels geleer het om te bid. Jy bid wanneer jy daai bid. Jy bid dat sy wil sal geskied.
jy bid oor jou lewe dat sy wil sal geskied. So in essence, die tree wat jy dan neem en die goed wat jy dan doen, gaan nie sy wil beïnvloed nie, as dit sin maak. Want as jy vir sy wil vra oor jou lewe en vra dat sy wil sal geskied, jy gee hom toestemming om jou tree te guide in die rigting sodat sy wil sal geskied. En ek dink dit is meer vra om hulp noodwendig as vra vir guidance in die sin van, as jy vra laat sy wil geskied is. Ek dink dit is 'n manier om te besef dat dit wat mens nie beheer het nie, maar ook 'n mens vra hom om hulp. Partykeer gaan dit moeilik wees en mens gaan dit nie noodwendig kan self doen. Alles iets wat binne jou beheer is, kan mens nie noodwendig alles self doen nie. En is om te vra van ja, ek doen my beste, maar laat U wil geskied, help my, wees saam. En ek dink dit is ook, en ek dink ook die interessante ding van laat U wil geskied is as mens die goed wat binne jou beheer is begin doen, wat nie noodwendig met sy wil opgaai nie, help dit, en ook in die sin van, as jy vir hom vra, laat U wil geskied, en wat jy nou doen, pas nie by sy wil in nie, dat hy daar gaan ekstra ingryp, om te help om eens weer reg te bly. En ek gaan nou die vers net in my Bybel kry, want dit het my nou aan 'n spesifieke een na dink, maar dis Jesaja 31, Jesaja 31 vers 20 dink ek was dit. Dat ek dit 100% seker maak, 30 vers 21. So Jesaja 30 vers 21 lees, wanneer jy die regte koers verlaat, sal jy agter jou 'n stem hoor sê, hier is die pad, loop hier langs. Daai is die, en dit is die Here wat aan die woord is as jy nou teruggaan. En kyk, ek is nou nie iemand wat mal is daarvoor om verse te vat en dit ons te maak, want dit is duidelik dat die Here met die volk praat daarso, maar en dit is ook 'n topik wat ek dink ons iewers nog oor kan praat, is of die beloftes wat God vir sy volk maak in die Ou Testament, ook of wat Jesus aan sy disippels maak, ook vir ons bedoel is. Dis 'n hele ander topik wat ek gedink het ons iewers ook oor kan praat en induik, maar ek glo nie die Here se hart verander. Die Here se hart is konstant, hy is vandag, gister en môre dieselfde. En dit gaan altyd so wees, sy hart se intensie hier is net, hy lei ons, hy nudge ons in die regte rigting. As hy sien ons gaan van die pad af, hy sal, dit sê met 'n fluister, so hy sal weer eens, hy impose homself nie tot die punt wat jy alle vrye wil verloor nie, maar daar's 'n fluister van agteraf wat jy sê, nee, jy moet eerder hierso toe, of nee, jy moet eerder daai doen. En ek dink weer eens, as jy jou gedagtes vernuwe, gaan daai stem ook harder word, en jy gaan daai stem meer duidelik hoor. As jy daai stem meer duidelik hoor, die besluit wat jy neem, gaan outomaties meer in die rigting van die wil van die Here wees. Die eerste prentjie wat my kop spring het, en nou daai ook vir my gesê, die daai stuk vir ons nou wees, is, dit laat my ongelooflik dink aan die vaderfiguur van God. Amper aan 'n staproete van 'n pa wat sy klein seentjie stap. En die pa kan die voetspoortjies sien en die bordjies sien en lees wat daarop staan en hy weet waartoe hulle gaan. Maar die kindjie hardloop hier voor, en dan kyk hy na 'n blommetjie, en dan kyk hy na 'n springkoppie oefening, en dan hy is heen en weer. En elke keer wanneer 'n sytak nou van hierdie staproete vir 'n ander staproete afstap, die seentjie daar wil afgaan, want hy volg met die pad, hy hardloop net, pa, kom ons gaan, jy hardloop ons. Is dit waar die pa mee, nee, gryp gou in sy hemp, hierso, nee, stap nog reguit aan. Ek dink dit skep vir my regtig daai beeld van eintlik die Here wat mens lei. En ek dink daai leiding kom ook regtig in, dit is gebed, nogal vir my, is dit is waar gebed intree, dat mens met die Here praat, en gebed op 'n manier is vir my partykeer ook 'n vorm van om my denke te orden, en net weer amper van buite 'n tree terug te vat, en saam met die Here van buite af na my lewe te kyk, en dan te kyk, okay, is mens nog op die pad, wat die besluite wat voor lê, wat die besluite wat ek geneem het, en hoe in lyn met sy pad vir my is dit. En ek dink dit is daai, as jy sê wat hy gaan dit vir jou uitlig, en dit is, dit is looflik. Nee, dis great. Ja, ek dink as dit so dalk ligterig dan maar verwys, maar ek gaan net dit weer opbring. Ek dink ook baie van die over spiritualization van God se wil kom
in baie alledaagse goedjies ook. Ek dink ook ons is nou studente, ons gaan nou nie van hierdie weet nie, maar as jy by ouer mense kom, die besluit van moet ek hierdie werk vat of moet ek daardie werk vat, moet ek hierso bly of moet ek soontoe gaan. Met 'n verhouding, moet ek in hierdie verhouding nou intree of is dit teen God se wil moet ek nie eerder in verhouding tree met hierdie persoon nie. Daar kan nog miljoene sulke situasies wees dat ek nie nou die top van my kop kan dink nie, maar nou daai twee goeie spesifiek wat opkom waar jy so en en wonder oor waarheen moet ek nou gaan, wat moet ek doen, dat jy in daai tyd die wil van God ouer spiritualize, want jy, soos ek laas gesê het, jy is bang dat jy jou besluit teen nou gaan neem, gaan God se wil en God se plan heeltemal, Of mens wag vir 'n teken. of jy wag vir 'n teken, yes. Nee, jy wag vir, dis, ek dink ja, dis soos Jesus het ons vir die Fariseërs gesê, julle soek vir tekens. En ek gaan nie nou ja, ek weet, ek is seker die mense wat luister weet waarvan ek praat, ek seker jy weet waarvan ek praat, maar die Here het die mense uitgetrap wat heeltyd vir tekens soek en op tekens wag, want dit is nie wat geloof is nie, geloof is om te vertrou op dit wat ons nie kan sien nie, en te volg wat ons nie kan sien nie. Ja, en ek dink as mense in elke besluit wat mens moet maak, die Here vir 'n teken gaan vra, dan gaan mens dink ek in meeste besluite opeindig om nie besluite kan neem nie. Yes. Want ek dink dit is, ek het vroeër vir jou genoem ook toe ons nou gesels het voor ons hier begin het, is ek het vandag spesifiek daaraan gedink, eintlik die hele die bruid en bruidegom dinamika tot 'n mate wat die Here met mense het. En in die sin van as ons die bruid van Jesus is, die kerk se bruid van Jesus, en Jesus wil hê of die bruid moet nou die bruidegom kies uit sy wil uit. En as mens heeltyd vir tekens gaan vra, gaan dit nie werk nie, want die bruidegom kan nie die hele tyd vir, as hy besluit, okay, hierdie is nou die bruid wat ek wil hê, jy moet daai doen, en die hele tyd, nee, partykeer dit is, mens moet, Here mens los, dat mens kan besluite maak, en ingryp waar dit nodig is, maar ook los, dat jy genoeg van jou vrye wil gebruik om hom op jou en van die dag te kies, en nie eintlik dat hy die stringetjies die hele tyd so trek, dat eintlik hy homself kies, deur al die stringetjies te trek, want hy wil hê jy moet hom kies. Ja, dis super, daar is 'n baie diep image om in te duik, die bruid en die bruidegom tussen die kerk en Jesus, daai verhouding, en dis verseker iets hier om in te delf en in te duik, en so ek hou van hoe jy dit betrek het tot hierdie, ek dink daai is 'n topic vir 'n ander tyd, maar ja, weer eens, ons het gesê in die begin, ons gaan laat ons gedagtes rond daar klip, en as ons dink dit pas by wat ons oor wil praat, dan ja. Ja, so ons het nou gepraat oor over-spiritualization. Nou, die vraag, dit is natuurlik goed en mooi en reg om God se wil na te jaag, maar wat is God se wil? Is ietsie wat ek sê seker enige Christen vra dit altyd, of ten minste een keer in hulle lewens vir hulle, wat is God se wil, as die Here se wil, vir wat ook al, en gelukkig het ons die woord, ons het die woord om dit vir ons te wys, en vir ons te help verstaan wat die Here se wil is, en ja, ek weet nie, het jy, kom ons gaan so. Nou, volgens die woord, hoe verstaan ons God se wil? Help my. Moet ek vir jou vertel? Alright, so ons het 'n bietjie gesels, ekskuus, daar is nou 'n lang dramatic pause gewees, maar, so daar is, ons maak seker hulle luister nog. ons maak nie, ons hou dit net op hulle toon, dit is eintlik al wat ons doen. So, as ons die woord gaan lees, kom ons agter dat daar is 3 half main core dele van God se wil. So God het 'n wil vir hoe ek wil sê die universe, maar net hoe dinge moet verloop. Hy het sekere goeders wat toe die fondasies van die aarde nog gelê was, het hy predestined gehad wat moet gebeur, en hoe hy dit wil hê moet gebeur. Hierdie goeders wat die mens geen invloed oor het nie, dit gaan gebeur, want die Here het al bepaal dat dit gaan gebeur. En 'n groot voorbeeld wat ek kan dink natuurlik is Jesus se kruisiging. Ek bedoel dit was al set in stone van die begin af dat dit gaan gebeur, en
Ek het 'n Bybelversie, Efesiërs 1 vers 11, waar dit lees: deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom dit voorgeneem, hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Nou, dis hoe ek sê, Jesus se kruisiging en sy opstanding uit die dood uit, sodat ons communion kan hê met God, dit was al predestined van die begin af gewees. En daai is die soewereine kant van God se wil. Ek weet nie of ek sin praat hierso nie, maar Ek het interessante, my vriende het maar dit is tot 'n mate ook bietjie 'n ander gesprek vir 'n ander dag, maar dit gaan ook hierby aansluit is God se persepsie op tyd is heeltemal anders van ons. In die sin van, as ons 'n tydlyn kyk, ons is dit maar reguit lyn, gister, dan kom vandag, dan kom môre, dan kom oormôre, dan tyd vir ons 'n reguit lyn. Dis asof God van die punt afkyk. So ons sien 'n reguit lyn, God sien 'n kolletjie. Want hy kyk hier van 90 grade van die kant af na die. So hy sien van die einde tot die begin one shot. Waar ons sien alles, ons weet dat dit gebeur en ons sien nou, maar ons weet nie wat gaan kom nie. Hy sien alles begin tot einde. En ek dink dit was baie daarbey aan dat die Here het, omdat hy al buite tyd staan, hy klaar alles tot 'n mate beplan, en whether dit Jesus se kruisiging is, sy wederkoms, hy het alles klaar, was groot eens wat hy klaar beplan. yes. En verseker, en ek bedoel, nog 'n baie goeie voorbeeld is Jesus se terugkoms. En daai is ook sê teen staan, ons weet Jesus gaan terugkom, dit is God se wil, dit is klaar geskryf, ons kan niks daaraan verander nie. En ja, dit is daai goeters wat ons geen effek of enigstens ons kan ook nie reg begryp nie. Ons minds is te klein om dit te comprehend. Die tweede deel van God se wil wat ons het is sy morele wil. En sy morele wil is bekend in baie dele van die Bybel vir ons. Ons weet die 10 gebooie, dink ek is 'n baie goeie voorbeeld. Jesus wat vir ons sê jy moet jou vyande lief hê soos jouself, of jy moet die Here God jou lief hê met jou hele hart, hele siel, hele verstand. Ek dink in 1 Tessalonisense 4 lees ons nog 'n deel van God se wil. En dit is die wil van God dat jy heilig moet lewe, weerhou julle van onsedelikheid. Daar is nog een van God se wil. Die deel van God se morele wil. Ons kan na die Ou Testament toe gaan, na Micha 6 vers 8 toe. En jy moet nou my verskoon, want ek het dit nie geboekmerk of enigiets nie, so ek moet nou terugblaai na dit toe. Micha 6 vers 8, wat sê, mens, die Here het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Daar's nog 'n deel van die Here se wil, wat hy deel vorm van sy morele wil. En nou kyk, Johan, jy kan inspring as jy voordeel het. Ek is hierdie deel maak my baie opgewonde in die sin van, maar as jy praat van God se morele wil, sit net okay. Wat sal God se morele wil als behels? En actually die eerste gedagte wat by my opgepop het was net liefde. Liefde met myself, liefde vir hom, liefde vir mekaar. En jy het ook daarop, dit is die eerste stuk wat jy ook genoem het. Die latere stukke was nou meer oor om te besluit en te doen wat goed is, God se wil, sê met die gebooie. Maar vir my was die ongelooflike ding, aanvanklik my eerste gedagte was liefde. Liefde vir mekaar. En ek dink dit is op 'n manier is dit liefde is net die grootste van alles in die sin van dit, wanneer mens in liefde met mekaar leef, sal mens mekaar inherent reg kom. Yes. In die sin van mens kan nie steel by mekaar as jy mekaar liefhet nie. Mens kan nie mekaar seermaak as jy mekaar liefhet nie. Dit voel vir my dit vorm amper die fondasie en dan alles bou van daar af. Dus jy gesê van lees jy vir my laaste stukkie gelees het? Mens, die Here het jou bekend gemaak wat goed is. Hy vra van jou dat jy reg sal laat geskied, dat jy liefde en trou sal bewys, dat jy bedagsaam sal lewe voor jou God. Yes, daai stam nou vir my van liefde af. In die sin van die gehoorsaamheidsdeel van God. Want ek sê dit terug na daai bruidegom bruiddeel. As mens in 'n huwelik so met die Here is dit lief vir mekaar en jy wil vir mekaar wys dat jy lief is en
die Here het vir ons gesê wat is reg, wat is verkeerd, dit staan in die woord. En dit is daar waar die liefdesdinamika inkom van as mens op 'n manier die Here as mens 'n huweliksmaat sien, is dit sommige mense besluit te raak van okay, wys dit vir hom dat ek lief is vir hom. Net soos mense in enige verhouding ook sal hê. En die gehoorsaamheidsdeel daarvan sê hy ook vir ons openbaar is dit is nou waar die vrye wil deel inkom. En mens moenie God se wil over-spiritualise in die sin van dat hy mens gaan beproef om jou liefde vir hom te wys nie, of die hele tyd te veel gaan ingryp nie. Dit is mense verantwoordelikheid om te doen wat reg is, gehoorsaam te wees en daai liefde vir hom so deur gehoorsaamheid te wys. Jy wat nou van gehoorsaamheid praat ook as ons vorm van liefde wys. Dit my laat dink aan 1 Johannes, ek nou so vinnig geblaai het. Ja, so in 1 Johannes 2 vers 5 sê dit wie sy woord egter gehoorsaam in hom het die liefde van God werklik sy doel volkome bereik. Hieraan weet ons dat ons in hom is. En jy het dit so mooi nou eintlik verduidelik van en ek hou nou baie meer en ek sien meer die prentjie van die bruid en die bruidegom beeld en hoe dit inpas by God se wil. Ja, nee, ek kan nie regtig nog veel meer daarby sit. Jy het dit regtig so goed daar so ingesit, so wel daai. Nee, regtig. Die derde een, Johan, is dat God het ook 'n wil vir elke individuele persoon se lewe. Nou, dit mag dalk teenstrydig klink met hoe ons praat oor God se wil, die eerste wat is die 26 minute al van hierdie episode, maar ons glo nog steeds sterk dat die Here het 'n individuele wil vir elkeen wie hom volg. Hy het 'n persrigting in wat hy wil hê hierdie persoon moet gaan. Dus kom ons geseën word met sekere talente, met sekere gawes, met sekere intellekte, sekere handighede, wat ook al jy dit wil noem. Dus kom ons geseën word met daai sekere goeders. Jou troumaat is natuurlik ook vreeslik belangrik, want die huwelik is beeld die verhouding, soos wat jy sê, tussen Jesus en die kerk uit in 'n simboliese manier. So wie jy kies om te trou is belangrik. Ons elkeen word geroep om te dien op aarde en om in die Engelse woord te gebruik te minister. Nou natuurlik ministry beteken nie jy moet 'n predikant word of jy moet 'n podcast begin praat oor die woord nie. Dit is net jou bediening op aarde om eer te bring tot die koninkryk en die koninkryk te advance. En die Here het 'n wil vir elke liewe persoon, want as ons nou na die liggaam van Christus gaan verwys, elke deel van die liggaam het sy spesifieke rol wat hy moet vervul. En dit sal nie sin maak as die Here nie 'n spesifieke wil het vir elke liewe persoon, sodat daai liggaam ten volle reg kan werk nie. So dan moet 'n spesifieke wil wees vir elke persoon, en dit is hoekom Paulus so baie na die liggaam verwys, net om te besef dat elke persoon is tog belangrik vir die liggaam van Christus en vir Christus om sy wil uit te leef, maar dit is tog ook belangrik om dit nie te over-spiritualise. Dit is wat ek en jy vandag nog 'n bietjie meer oor gesels. Dit is lekker baie oor dit gesels, maar ek dink daar's nog baie wat ons kan. Die een ding wat nou my gedagte opgekop het, was die besef van die individuele wil vir 'n mens. In 'n mens se God se individuele wil vir jou. Daar's algehele individuele, eintlik almal het dieselfde, in die sin van wat jy praat van die ministry. Dus ek dink almal is geroep tot ministry. En dis belangrik dat jy gesê het van dit beteken nie 'n mens hoef 'n predikant te word of mens hoef 'n predikant te word. En dit is 'n interessante ding van 'n konsep van dit voel vir my partykeer gebeur dat mense hulle wil Jesus se voetsoldaat wees, en partykeer is dit nie noodwendig wat actually met God se wil vir hom opdaag. Want party mense actually 'n predikant word, want hulle dink, okay, almal is geroep tot ministry, dus ek moet ministry doen, ek moet 'n predikant word, maar actually die Here vir jou 'n plan gehad om aktuaris of 'n ingenieur of iets te word. Maar ek dink dit is belangrik, ministry in daai sin is daar waar jy deur jou alledaagse lewe gaan om uit te beeld dat jy Christen is, dat jy glad nie skaam is iemand jy daaroor uitvra nie, dat jy gemaklik is daarmee om met jou vriende, jou familie, jou mense wat saam met jou werk, waar die gesprekke op, dat jy deelneem, dat jy
eintlik rejoice in daai geleenthede om oor die Here te praat en opgewonde te word na tye met net mense te kan deel. En ek dink dis 'n groot ding van ministry, is daar waar jy kan help, whether it is bietjie geld vir die kerk, want baie van die kerk, hulle sendelinge, dis ook 'n vorm van ministry en kerke support sendelinge, hulle help kinderreise, daar's soveel amazing goed wat die kerk doen, net 'n manier om betrokke te wees by, ek sê soms ook die grant ook nie, whether it is, gaan help vir kinderreise uit, want hulle die hulp nodig, gaan Raasje uitreik wat nou na Botswana was, hulle daai dakke opgesit het vir die skooltjie, saam met kinders gaan sokker speel het, en al die amazing goed daar, en ek dink dit is 'n roeping wat outomaties vir almal is, in die sin van, daar waar die geleentheid is om oor God te praat, met mense, doen dit, gryp dit aan, dat mense nie wonder, of is hierdie ou nou Christen, is hy nou nie, dit moet vir hulle gemaklik wees om die Here oor jou te praat, ek dink dit is waar mense kweek, en ook, om gemaklik te wees daarmee om in gesprekke daaroor te tree. Want dis 'n topic vir ander, en dit mens kan 'n hele podcast daaroor doen, om hoe gemaklik is 'n mens om met whether vreemdelinge is of ander mense oor die Here te praat. Maar ek dink dit is 'n algemene wil van die Here, op 'n roeping vir 'n mens. Maar dan God se wil, buite daai wat vir almal is baie individu spesifiek. En vir my was dit nog altyd, dis wat ek vroeër genoem het van, om te tree terug te vat in gebed saam met God, en te gaan kyk na wat is die geleenthede wat vir my voorlê. En wat maak die meeste sin? Dit was ons albei swat nou die coach, dit was my scenario van, okay, ek het laas jaar gap jaar gehad, moet ek volgende jaar gaan swat? Het ek die geleentheid om te gaan swat? Okay, ek het die geleentheid, waar moet ek gaan swat? Of moet ek besluit, werk eerder, en probeer nou maar swat deeltyd. En een van die dag, ek sal weer gesit, en ons het daar gepraat, en ek het toe die geleentheid, toe op die einde van die dag met die opsies wat daar vir my was, het spesifiek om in coach te kom swat, het die beste sin gemaak. En ek dink dit is baie keer hoe mens God se wil uitleef, is om saam met hom net te gaan kyk na, wat is my geleenthede wat daar vir my is, en dan saam met hom daarna te kyk en die besluit te maak. En die klem ook, soos dis nou waar die ouer spiritualize, kom ons bring dit weer terug daarna, om die besluit te maak. Nie noodwendig die hele tyd, die vandag gaan jy moet besluit maak. God kan nie al jou besluite vir jou maak nie. En mens gaan moet besluite maak, en die geleenthede wat jy dan op besluit, moet jy pursue en jy moet gaan. Ek het vroeër genoem, ons nou voor die tyd ook gepraat het, want ons het Woensdag aand in Selt, ons gedoen, het was Johannes 8, dink dit was hier rondom vers 10 of 11, maar dit is nie die laaste sin. Mens gaan lees dit op, gaan kry die konteks, maar die laaste sin wat hy vir die vrou gesê het is, go now and live your life without sin. Ek sê vir Aubrey voor ons nie begin het, maar van go now live, dit was my ongelooflike ding van, Here se wil vir mens is om, en dis ook 'n deel van 'n individuele wil vir mens is, om te lewe, om net te lewe, gaan maak besluite, gaan voort, gryp die lewe aan, en ek dink dit is 'n baie belangrike ding, as mense dit gaan over-spiritualize, dat eintlik God die hele tyd mense gaan met stringetjies trek, of pas dit nou in, pas dit nou nie in, die gaan mense nie lewe nie, want dan raak mense te vasgevang. Dit is belangrik om net besluit te maak en te lewe. En ek dink dit is baie belangrik, die manier wat jy dit ook beskryf, is deur so te over-spiritualize, dit is asof jy God in 'n boksie sit. Jy sê, God, hy kan net hierdie laat uitwerk as hierdie presiese ding gebeur, of as dit net so gebeur. As hierdie nie presies so gebeur, as ek nie presies die regte besluit neem nie, dan sit ek, dan kan God die mens doen, dan sit van, jy weet, jy tried, sterkte, jy gaan nie weer. Dit is nie wie God is, hy is 'n God van genade, en hy is 'n God van liefde, en hy is 'n all-powerful, all-knowing God, dit is die letterlike beskrywing van hom. So om te dink dat die besluit wat jy gaan neem, gaan sy wil affekteer. Ek dink is foolish en is baie egotistiek om te dink dat jou besluit as mens gaan die wil van die heerser van die universe beïnvloed. En kyk, weer eens, jy kan in Spreuke 19 vers 21 sê dit, dat ek gaan net die deel kry, maar dit sê basies net, die man het sy begeertes, of die mense sy begeertes, maar wat die Here besluit staan vas.
wat hy besluit het en wat hy predetermined het en wat sy wil is vir jou om te doen, dit staan vas. Jy gaan nie, wat jy doen, gaan nie dit affekteer. En ook in Jesaja 46 vers 10 sê die Here, wat hy wil doen, sal hy doen. Hy hoef nie, ek bedoel, dit is pretty self-explanatory, dink ek, maar om te dink dat wat jy doen, gaan affekteer, veral as jy in 'n verhouding tree met die Here, wat jy staat maak op sy vertroue en op sy leiding en sy guidance, om te dink dat as jy ietsie doen wat buite sy wil dalk is of nie volgens sy wil is nie, dat dit die einde is. Dit is 'n baie harsh manier dink ek ook om na God te kyk en ek dink dit is waar die konsep van genade weer eens moet gesnap word. Ek sien jy het ietsie. Ja, ek sit en dink my voor toe jy nou hier sê van dis jy sê ek in die eerste gedagte is wat okay, so jy wil 'n fight pick met die Here en jy verwag om te wen. Ek wil nie snaaks wees nie. Jy's 'n bietjie ek weet ons het hier ook white classes en fights bestaan, maar ek weet snaaks is jy nie. Nee, ons is nie eers aan die naaste by dieselfde white class as die Here nie. Maar ek dink is baie belangrik. Ek meen dis waar Israel vandaan kom, is dit die woord Israel, those who wrestle with God. Ek dink is actually belangrik om die Here te steun. Ek dink daar's deel van om Here se wil uit te figure is om te stoei. Maar die kwaad is sê vir my is kwaad vir. Wanneer nie kwaad is vir my, sê vir my is nie kwaad vir my, maar is ek dink dit is ja, ek weet nie, ek is net hierdie laaste ruk vasgevang in hierdie hele bruidegom image, maar daarvan as jy in 'n huwelik is en jy en jou vrou of nou my geval maar vrou kry, jy wil nou iets doen. Jy soek kom ons sê julle wil 'n greenhouse bou. Jy soek mekaar se inset as julle beplan om hierdie ding te doen. Dit help nie net die een sê net dit en die ander een half hardloop net agteraan nie. Partykeer dan soek mens twee koppe is beter as een. En ek dink dis wanneer die ding is dan raak dit reël. Baie keer wanneer mens nie iemand ken nie lief vir iemand is nie, dan kan jy gee om wat hulle doen nie. Maar die mense wat mens baie keer uitdra is die wat die liefste vir jou is, want hulle wil net die beste vir jou hê. En ek dink dit is waar dit inkom in die sin van om daai stoei met God te hê en in liefde met mekaar te stoei en te worstel en eintlik uit te figure okay, maar wat is die beste? Want hy wil, omdat hy jou liefhet, wil hy die beste vir jou hê en om daai te gaan uitfigure, maar dit gaan mens net uitfigure in daai stoei. Ek weet die hele Psalms is dit. Die hele Psalms is Dawid se wrestling met die Here. En dis awesome. Ek weet dit was ek nou ruk terug deur Jeremia gewerk, maar Jeremia was se hele dinamika wat hy pleit namens die volk. Here spaar hulle net. En ek later het hy ook was hy ook maar later het ook gesê ek nee, jy kan hulle maar uithaal, weet hulle raak klaar van hulle, maar ding is dit is 'n hele ding van dis met God. Hy praat met God en is eerlik met God. En ek dink mense moet dit is meer vanaf wat gewet is om eerlik na God te kom oor hoe jy voel, wat aangaan en daar te wen. En ek dink dit is die hele ding van gebed. Dis ek dink as mense te versigtig is om te bid dan bid. Jy moet as jy gebed moet ook eerlik moet sê to the chase, sê soos is. Ek dink ons het 'n interessante reeks gehad in Valpark. Dit was ons predikant Dominee Fritz Kotse en wat hy gepraat het van om te kla. Okay, is kla nou 'n sonde, is kla nou nie 'n sonde nie. En wel, kyk, kla is eintlik as jy heeltyd oor alles gaan kla. Dit is actually nogal 'n redelike is nogal 'n serieuse sonde, maar as jy kla by God en gebed is iets anders. En Here wil hê jy moet na hom toe kom en daai fight met hom en dan gee hom 'n drukkie en dan gaan mense aan maar regtig hoe jy voel eerlik en oop te wees is nie te gaan en daar's iets wat jou seriously pla en in 'n gebed na hom te kom en dankie vir my lekker dag en die kos kom uit met eet en dan okay, lekker slaap gaan aan nie. Sê vir hom wat jou plan. Ek dink dis dieselfde skielik. Dis waar daai bruidegom image inkom van in 'n verhouding wil jy hê as iets die ander persoon pla, moet jy vir jou sê. Jy gaan nie in 'n verhouding as daar iets is vir jou pla en sê nie die ander persoon daarvan nie, want daai persoon wil jou help, daai persoon wil daar wees vir jou. En nou mens moet die Here gee hom die geleentheid, praat met hom dat hy daar kan wees vir jou. En ek dink dit is waar sy wil vir jou gaan openbaar word. Dis wanneer jy eerlik na hom toe kom en eerlik saam met hom werk, dan gaan hy mens guide. Nee, dis
hy ken jou deur en deur. Jy was by hom gewees by die begin van creation. Om te dink dat jy met enigiets anders as met 'n egtheid en met 'n broosheid na hom toe kan gaan en te verwag dat hy nie na jou gaan luister nie. Jy moet besef, jy moet reg geen broos wees met die Here, want jy kan niks, daar's niks wat jy vir hom kan wegsteek nie. En ek dink die Here sien dit as, ek wil nie sê hy is offended daarmee, ek dink offended het deesdae sulke huge woord geword, maar ek dink die Here dink ek jy hou daarvan as jy na hom toe gaan, net hierdie rympie gebede wat jy bid. En dis 'n ding wat jy nou gesê het, jy bid vir dankie vir 'n lekker dag, dankie vir die bord kos, sien asseblief vanmiddag gaan. Dis nie ek sê jy moenie bid vir die eet of dankbaar wees vir dit nie. Maar daar hierdie repetitive rympie gebede, daai is nie eg nie, daai is nie broos nie. Dit jy lê nie jou hart voor die Here uit nie. En gebed is natuurlik om jou hart leeg uit te lê voor die Here en aan hom te vra om weer vol te maak van hom. Dit is hoekom ons bid en dit is hoekom weer eens ek gaan altyd terugverwys na Romeine 12:2. Dat hy vra dat jy jou gedagtes moet vernuwe, dat jy nie gelyk word in die denkpatrone van hierdie sondige wêreld nie, maar dat jy sal kan onderskei wat die wil van God is, wat goed en aanneemlik en volmaak is. En dit is hoekom dit ook super belangrik is en ek is bly jy verwys heeltyd na gebed, want gebed is nog 'n manier hoe 'n mens die ware wil van God onderskei en weet wat die ware wil van die Here is. En dis ook waar over-spiritualization inkom. Jene, daai raak 'n tongtwister omtrent hierso. Maar om nie opgevang te raak met, was hy nou my gedagtes, of was dit die duiwel wat vir my gesê het nie, of was dit nou regtig die Here se stem gewees? Jy weet wat, ek is nie seker nie, maar dan gaan jy so aan en jy praat jouself hier so 'n knoop in, maar dis weer eens in 'n geval van jy over-spiritualize God se wil. Sy wil is in sy woord bekend en sy woord is bekend wanneer jy jou gedagtes vernuwe deur sy woord en deur gebed. So, nee, daai Romeine 12:2 gaan altyd opkom. Ek waarsku almal wat luister, dit is een van my gunsteling dele in die Bybel en hy gaan aanhou aankom, want hy het nogals deurgekom die laaste ruk by my. En ek dink deel van dit is om jouself te vernuwe, is mens kan nie iets nuuts begin as jy nie eers van die ou ontslae raak nie. En dit sluit baie met jou van is om mens se gedagtes te vernuwe en sê weer vol te maak van hom. Jy moet eers jouself uitpak en leeg maak. Want as jy die hele tyd maar goed gaan vashou en inhou en eintlik nie noodwendig deel en laat uitgaan nie, kan jy nie nuwe staf inkry nie. Is dit vind ek daai grappie van die olifant in die vrieskas, moet eers die olifant uithaal vir die kameelperk en insit, maar selfde beginsel. Ek bedoel, as jou brein in daai rigting dan gaan jy aan. Die Here het jou met jou eie brein geseën, ek. Gebruik hom mooi. So ek dink ons het dit nou mooi bespreek, die gevare van over-spiritualization is net daai geval van jy raak stak in 'n rat. Jy bereik daai punt van ek gaan eerder om niks te doen as om iets te doen, is my besluit dat ek nog gaan doen, want ek wil nie die Here se wil gaan nie. En dit is 'n baie groot gevaar. En die rede hoekom dit 'n gevaar is as jy gaan lees wat nie net geloof is nie, maar ek wil eintlik sê wat geloof is, want jy gaan lees in Hebreërs en in Jakobus, ek gaan nou die twee dele gaan lees wat ek oor praat, maar mense hou daarvan om te praat oor Jakobus 2 vers 17, wat sê, so gaan dit ook met die geloof, as dit nie tot dade oorgaan nie, is dit sonder meer dood. Nou, ek dink baie mense sien daai as, dit gaan oor dade, dit gaan oor, jy moet geld gee vir die kerk, jy moet op uitreike gaan, jy moet kinderreise gaan ver, wat ook al dit is. Maar ek sien dit as, jy moet, as jy stil sit en niks doen en jy neem nie aksie en jy bly nie aan die gang, jy bly nie aan die lewe nie. Jy exercise nie die vrye wil wat die Here vir jou gegee het nie. Dit is sulke sign van disbelief in die Here se wil vir jou lewe en sy goedheid en sy guidance, dat jy minag dit soveel dat jy net sit en niks doen nie. Ek het jou nou ook gesê, jy het nou is my ook reg verwys na Lukas 19, waar Jesus praat oor die muntstukke gelykenis. En hoe die persoon wat hulle het nie gesê wat die mense gedoen het om hulle talents meer te maak nie. En hy sê ek het hierdie vermeerder en hier gesê, wel dan, jy was met min vertroue oor baie, jy het dit accumulate, ek butcher en ek paraphrase soos nog iets. En dan kom die laaste een of net een gekry het, en hy het dit weggekry uitgeberg, hy het basies gesit en niks gedoen nie.
en die Here was teleurgesteld geweest met hom en hy het vir hom weggewys en hy het gevat wat hy vir hom gegee het. Geloof gaan ook oor aksie. Geloof is ek het 'n disippelskapskursus begin van die jaar gedoen en die dominee het vir ons ook gesê, geloof is 'n reaksie op God se beloftes. As jy God se beloftes nie glo nie of nie in ag neem of nie ter hart neem nie, en jy neem nie aksie op daai beloftes nie, dit is sulke sign van ongeloof in jou lewe. En ek dink ook nie dis God se wil vir ons om te sit en niks te doen. Ek dink nie hy wil hê ons moet bang wees om enigsins iets te doen en ek dink dis hoekom Spreuke ook so baie verwys. Ek dink Spreuke en in Prediker praat ook van hoe mense dalk sal sit en wag vir die regte tyd vir die wind om hierdie rigting te waai of die reën om soveel te laat val dat die einde van die dag die tyd van hulle moet plant en dan hierdie Spreuke dan het hulle nooit geplant en het gewag vir die regte oomblik, die regte tyd of die regte teken. En dis net sulke sign van ongeloof en in die Here en ja nee dis nou nie 'n konsep wat ek sal sê ek het bemeester my lewe nie, maar is definitief iets wat ek meer op aandag begin gee. Ja, ek dink dis ek sit net dat jy nou praat van die perfekte tyd van nou saai en so. Ek dink dit het ons het dit ook voor die tyd bespreek dat ek vir gesê het van ons wil hierdie podcast ding uitfigure. Dit is massively exciting. Jy het 'n amazing vision hiervoor en ek is baie geëerd om actually saam met hierdie pad kan stap. En ek moes doen dit is ons kan nou video uitfigure, ons kan uitfigure, ons het 'n klomp goed, ons het net een mic op die oomblik. Dit is ons sal op 'n stadium hoplik nog geen kry. Maar as mens die hele tyd gaan wag as jy vir die perfekte tyd kom, jy kan besluit maak nie. En ek dink hier is 'n goeie plek om vanaf te bou vir ek weet jou afsluitingsdeel is nou, hoe kan mens aangaan sonder om stappe kan mens gebruik of sonder om hierdie se wil te over-spiritualize. En ek gaan nou of 'n intro gee en dan kan sit 'n goeie tyd dat jy kan vir ons afsluit deur hierdie terrein. Maar die hele ding weer terug na daai talente ding is en dit sluit ook aan wat ek vroeër gesê het van soos hy dan vir die een gegee vir die een sê ek dink dit was 2 en die ander een 5. Sweet. Ek het dit reg dig gelees, maar is die een het gegaan en hy het gedink, okay, ek net een. Ek is te bang om enigiets om te doen, kom ek gaan begrawe graag van slaap. Die ander een het een meer gekry, ander het sommer soveel meer gekry. Talle is bietjie buite die belangrikheid, maar die ding is, die wat gegaan het en iets daarmee gedoen het, vrywillig goed, maar iets gedoen. Ek dink dit is baie belangrik om, dit is waar ek sê daai terugtreë, kyk na my geleenthede. Die ene die geleentheid gehad om iets met een muntstuk te doen. Nou een talent, nou het ek ook gesê, dit is actually 'n geldeenheid. Dit is maar dit verander nie noodwendig dat mense die beginsel geld, whether dit geld is, whether dit ander talente is, soos met hardloop of iets, maar of mense slim, maar die beginsel gaan, kyk na wat is my gegee, hoe kan ek die beste maak van dit wat vir my gegee is? En dit is die core ding wat mense belangrik is om daarvan te trek is. Kyk wat is mense geleenthede, kyk wat het jy, wees dankbaar vir wat jy het, kyk hoe kan jy die beste maak. En dankbaarheid veral is, wees dankbaar vir alles wat die Here vir mense gegee het, en dan, okay, hoe kan jy die beste daarmee maak? En dit is, die mens moet daai sin kan sê met excitement van, okay, ek het al hierdie stuff, hoe kan ek dit doen? En dis daai exciting journey wat mens saam met die Here aanpak. En ek dink, mense vind soveel dit is nie exciting, en ek dink nou dadelik aan iets wat Jordan Peterson gesê het, van, as mens gaan kyk na iemand wat strewe na 'n doel, byvoorbeeld, dis nou Olympics. Baie interessant, actually, daar's actually iets soos post-gold medal depression, baie van die atlete wat amazing doen op Olympics, hulle is na die tyd actually baie depressief, maar dit gaan oor die ding van, okay, ek het nou my goue medalje gewen, nou wat? En ek dink, dis exciting, maar as mens gaan kyk na, dopamien word ongelooflik baie vrygestel in progress, nie noodwendig in results nie. En ek dink, dis exciting om te besef dat die eindbestemming is, dit is nie waar, mens werk net in die regte rigting, dit is net die journey, want op die einde van die dag, en wat is die eindbestemming, kom mens om saam met God in die koninkryk te gaan na mens dood is, maar daai is amper op 'n manier, wanneer jy hart vir die Here gegee het, is daai gesê. Al die nou kan doen is, jy kan die journey van lewe saam met hom geniet, en dit is waar het inkom van, wees excited saam met die Here, kyk wat jy wat hy vir jou gegee het, en werk net saam om en gebruik die geleenthede, en ek dink dis waar ongelooflik vreugde gaan kom, en
dit is ook hoe mens die Here se wil gaan uitleef. Dis dankbaar vir wat jy gekry het en werk saam om bid saam om te explore het. Nee man, jy het daai baie mooi saamgetrek en ja, ek dink ek gaan 'n paar goeie sê wat my closing thoughts is hierso raak en dit is belangrik om te onthou dat God het ons eerstens geseën met 'n rasionele mind, 'n rational mind en die vermoë om besluite te kan neem en natuurlik ook common sense. Dit is een ding wat die sprekerskrywers, ek dink Salomo is maar meeste van hulle, maar ek dink die Here dat hy nou ek spesifiek kan dink is, die Here het jou geseën met 'n common sense, hy het jou geseën met 'n rasionele kop. Moenie dit neglect en van dit vergeet nie, want die Here het dit vir 'n rede met jou gegee. Daar's 'n rede hoekom dit vir ons gegee is nie vir diere nie. Ons is in die image van God geskep. En God het 'n rasionele mind en hy het ons geseën ook met 'n rasionele mind. En daarom moenie van dit vergeet wanneer jy kom by God se wil nie. Partykeer is dit net dood eenvoudige geval van wat sê common sense hier, so wat is die regte besluit om te neem. Dit is nie nodig om dit te maak oor nee, dis die duiwel of nee, dis God en partykeer is dit net dood eenvoudig van kies die werk wat jy graag wil doen en as dit nie die regte werk is nie, dan is dit nie. En dis waar ek kom by my afsluit. So ek gaan 'n paar tekste uit die Bybel uithaal en dan sal ek hopelik dit mooi afbring. So Filippense 4 vers 6 tot 7 lees moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes aan die Here bekend deur gebed en met smeking en met danksegging. En dan sal die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan julle harte beskerm. Nee, oor julle harte en julle gedagtes waghou in die naam Jesus, in Christus Jesus ons verlosser. Dit is die begin, dit is hoekom gebed so essential is. Maak jou begeertes en goeders bekend. Lê die situasie by die Here se voete. Sê Here, hierdie is wat aangaan. Hierdie is die situasie. Daar's hierdie werk en daar's daar werk. Is hierdie meisie, daar's hierdie ou. Wat ook al dit is. Lê dit by sy voete. Maak jou begeertes aan hom bekend. En laat die vrede van God oor jou gedagtes in jou hart wag met die wete dat as jy dit oorgee aan hom en jy gee hom toestemming dat sy wil sal geskied, dat dit sal gebeur. Maak nie saak wat jy besluit nie. Dis weer eens hoekom Romeine 12:2 so belangrik is, sodat jy kan onderskei tussen die wil van God wanneer jy hierdie besluite neem en wanneer jy dink. En dan kan jy na psalms toe gaan, soveel psalms, Psalm 143 vers 10, wat net basies sê, God lei ons deur die Gees. Jy kan gaan na Spreuke toe, Spreuke 3 vers 5 tot 6, dit almal ken, van do not lean on your own understanding. Vertrou op God en hy sal jou die regte pad laat loop en hy sal jou tree lei. Jou tree gaan wel nie gelei word as jy stil staan en wag nie. Jou tree gaan gelei word wanneer jy begin besluit om 'n tree te neem. Dit is hoekom jy moet aktief wees in jou geloof. Jy moet aktief wees in jou pursuit na die Here en aktief wees in die besluite wat jy neem. Dit beteken nie jy moet nie geduldig wees nie. Geduld is nog steeds super belangrik en ons weet dis natuurlik een van die eienskappe van liefde. En ek bedoel jy gaan kyk ook in Jesus se karakter, daar's hoeveel keer dat hy ook geduldig gewag het om die regte ding te sê of die regte ding te doen. Maar dit was nooit passief gewees nie. Dit was nie 'n geval van daar was nie inaction gewees nie. Daar was nog steeds action gewees na die geduld. So jy kan nie verwag weer eens, ek gaan dit net weer herhaal, jy kan nie verwag dat die Here jou tree gaan lei as jy nie besluit om die tree te vat nie. En vertrou op God. Ons weet die beloftes, ons ken jou Jeremia 29 vers 11, jy ken jou Jesaja 40 vers 31, jou Jesaja 41 vers 10, jy ken hierdie beloftes wat die Here gesê het. Reageer op daai beloftes wat God gemaak het en vertrou dat hy jou tree sal lei en dat hy jou raak met woorde uit hierso. Maar ek glo almal kry die prentjie en ek dink dit is al daarso waar ek dit wil afsluit en die laaste gedagte ek gesê het, maak nie saak of jy links of regs gaan nie. Jy wat 'n keuse maak is jy wat God se wil uitleef deur jou vrye wil wat God jou gegee het uit te leef. En wanneer jy jou gedagtes vernuwe, sal daai tree wat jy neem meer soos nie meer soos God se wil wees omdat jy jou gedagtes laat vernuwe. Ek praat in sirkels. Ek dink is tyd dat ons Ja, ek dink is 'n goeie plek om af te sluit. Ek wil namens my en Aubrey net sê die van julle wat nou nog luister, well done. en baie dankie en ons is verskriklik excited om hierdie journey saam met julle te stap en
beide ek en Aubrey leer ook nog soveel baie en hooplik kan ons saam hierdie journey stap en saam leer. Ja, Ons sien ons julle op die volgende episode. tot op die volgende episode. Dankie julle. Dit was nou vet. Mag God met julle wees en seën wese vir die res van julle dag en julle week.